Baie dankie, dames en here. Goeienaand. Welkom aan hierdie fantastiese feesaand. Ek heet julle 'n hartlike welkom aan hierdie die Toyota Stellenbosch Woordfees se programbekendstelling vir 2026. Deel van Stellenbosch, deel van wie ek is, so ek woon definitief die Woordfees by. Die Woordfees is vir my ook 'n groot hoogtepunt op die jaar se kalender. Dit is 'n manier om jou jaarlikse kulturele kick te kry. So ek sien baie uit daarna, sien uit na al die nuwe talent en baie sterkte vir al die organiseerders. So hierdie jaar het ons feesgangers vir ons die tema gegee. Hulle is so rondom 50 en hulle was saam in die Finrec klas hier op Stellenbosch. En hulle het mekaar in daai stadium, ek dink, 25 jaar laas gesien. En hulle het 'n jaar voor die tyd met mekaar begin korrespondeer om te sê dis hoogtyd dat hulle mekaar sien. En hulle het toe 'n WhatsApp groepie gemaak met die naam van Dis Hoogtyd. Dis ook hoogtyd dat ons 'n klomp goed doen, want die vier girls wat nou so gelukkig, stralend gelukkig is, het toe in die kwessie van 10 minute vir my alles vertel wat dwingend in hulle lewens is. Die dringendheid waarmee Suid-Afrikaners, gewone Suid-Afrikaners wat eintlik relatief bevoordeel is om 'n kunstefees te kan bywoon, was vir my so aangrypend in hoe min tyd daar oor is om 'n klomp goed gedoen te kry. Ons almal word ouer. So die tyd is nou. So ons wil hê julle moet verjaar na die fees toe kom. Dis 3, 4 weke voor die verkiesing. So die land gaan absoluut op adrenalien wees en dit is 'n wonderlike tyd om jouself oop te stel vir die kunste. So ek deel baie graag met julle enkele hoogtepunte van die 444 items wat vir jaar op die program is. Wel, as burgemeester van Stellenbosch is dit een van ons grootste voorregte om natuurlik deel te kan wees van Woordfees. Woordfees is Stellenbosch, Stellenbosch is Woordfees. Dis hoogtyd. Daar's so baie redes. Ek kan vir jou vir 10 minute besig hou. Maar as dis vir die ATKV van baie baie groot belang vir al die jare, so daarom is ons by al die feeste betrokke. Ek sien so uit, vir my is dit 'n baie spesiale tyd, want ek het 'n spesiale boek wat ek gaan launch by die Woordfees. So vir my is dit baie exciting, my eerste boek ooit en ook dit in my nuwe tuisdorp Stellenbosch. Woordfees is Afrikaans en ons is Afrikaners en ons is baie lief vir ons taal. Vir my is die lekkerste gedeelte om deel te wees van die Toyota Stellenbosch Woordfees, om iets eg in my eie taal, Afrikaans, te kan feesvier. Easy Equities is nog altyd daar so om vir mense te help om dit maklik te maak en te belê in jou toekoms in. En ons voel mens moet die kunste ook kan ondersteun en daarin belê in die toekoms wat nog op ons wag, en ons is so bly om te kan deel wees van Woordfees. Dit is so 'n fantastiese span en al die diverse produksies wat hierso uitgestal word, is net fantasties. Woordfees is vir almal, onafhanklik van kultuur, onafhanklik van taal, huistaal, onafhanklik van sosiale status. And that is why platforms like Toyota Stellenbosch Woordfees matters. They're not just cultural gatherings, they are spaces of connection, reflection, and nation building. So Netwerk 24 ondersteun graag die kunste as 'n menslike en 'n kultuurskat en die platform wat die Woordfees daarvoor gee. Ons bly ook graag saam na al die verskillende hoeke van die waarheid soek deur ons Netwerk 24 diskursgesprekke by die fees, veral hierdie jaar in Oktober weer en wat die maand voor die belangrike plaaslike verkiesings is wat ons land se politieke lot gaan help bepaal. Die kunste is diep in Spier ingeweef en daarop is ons trots. Juis daarom is die Woordfees vir ons meer as net 'n vennootskap. In 'n tyd waarin befondsing vir die kunste onder druk is, bewys hierdie fees keer op keer dat dit nie net oorleef nie, maar dit floreer. We need our artists because you in the arts rekindle hope in us. Feeste help ons om met hoop te leef. Feeste help ons om die melodie van die toekoms te hoor. Maar om dit nie net te hoor nie, om daai melodie te dans. Kom ons gaan dansend vorentoe en bou 'n nuwe samelewing, lokaal en globaal.